Hallo en welkom by hierdie tutoriaal oor SAL. Vandag gaan ons dieper in op die delete opdrag, 'n kragtige opdrag wat gebruik word om bestaande rekords uit 'n tabel te verwyder. Ons sal ondersoek hoe om enkele of veelvuldige rye veilig te verwyder en jou voorbeelde wys wat die bestuur van jou data makliker en meer doeltreffend maak. Die delete stelling verwyder een of meer rye uit 'n tabel, wat help om spasie vry te maak en jou datastel akkuraat te hou. Die basiese sintaksis vir verwyder is delete from tablename where voorwaarde, wat jou toelaat om slegs die rekords te verwyder wat aan 'n spesifieke voorwaarde voldoen. Byvoorbeeld, om 'n spesifieke werknemer te verwyder, kan jy gebruik delete from werknemers waar naam John Doe. Jy kan verskeie rekords gelyktydig verwyder deur breër te spesifiseer toestande, soos verwyder van werknemers waar stad Chicago. Wees versigtig, as die where klousule weggelaat word, word alle rekords in die tabel verwyder, soos in delete from employees, wat elke ry verwyder. Dankie vir die kyk. Onthou, die delete opdrag is noodsaaklik om jou database akkuraat en op datum te hou. Gebruik altyd voorwaardes om te verseker dat jy slegs die rekords verwyder wat jy beoog en hanteer jou data versigtig. Hou aan oefen en jy sal jou tabelle soos 'n pro bestuur.